Hallo julle, dis part 3 van my wat my skincare gaan doen by die vakansiehuis. Ons gaan eers begin met my body butter, dis vir hydrating in my bene. Dis baie lekker nadat ek hierdie room gebruik, maar arms ook, maar is 'n bietjie skurf. Ja, ek sal terugkom as dit op hierdie been is. Kyk julle, dis klaar op hierdie voet. Ag, op hierdie. Ek cringe. Okay, ons begin smeer, maar dis klaar op hierdie been, so ja. Ek gaan my arms ook smeer, so ja. As julle maar geweet het, soos, okay, wat dink ek van hierdie plek? Ek dink is baie lekker hierso. En is baie kalm hierso. Die wind waai nie so erg hierso. So ja. Dis fantasties hierso. Ek love it hierso. As julle nie o, en ons gaan oor môre Kasagara toe. Dis 'n plek, dit is baie lekker daar. Nou sal ek terugkom as die ander been klaar is. Watch hierdie magic. Kyk, sien jy? Dat was baie groot magic wat ek nou gedoen het. Dat is my another Grinch. Ek love the Grinch. Ek voel soos hy ruin nie. Hy probeer nie die vibe ruin nie. Hy probeer net soos die, jy weet, soos net soos kan ek ons bly maak en daai goeders, ja. So ja. Okay, dan gaan ek my arms smeer. Watch me. Okay, nou gaan ek dit smeer. Die stuff voel soos room vir my arms. Ek gebruik nie baie vir my arms nie. Okay. So ja. Dis wat te veel. Maar dis okay, ek kan dit so maak. Ja, okay. Dis hy. Okay, dink julle ek moet dan vir my sis my cream gebruik? Of is hy nog toe? Okay. Ek gaan net soos, oh, okay. Net soos so 'n bietjie. Hy's vol. Hy's baie vol. So ek gaan net so maak. Okay. Okay, nou gaan ek maar Revlon opsit. Groen laat my warm maak. Soos ek kry warm as ek in groen is. I don't know why. Soos why it has to be in green? Why can't it be like in another color, like black? Okay, so dit. Ek het nog 'n stadgoed gebring vir as hier nou klaar word. So wish me luck. Ons moet vinnig maak. Last but not least, water. Okay, hier is einde van my video. Peace out. Sien julle oor môre, wanneer ons Karakasa toe gaan.